Nee. Nee, julle is op die kop met hierdie salie, hoor. Radio Fynbos stel julle vanoggend voor aan die plant Sylvia africana lutea. Nou as julle nou gaan hoor wat Anna en Espie sê, sal julle sommer julle braaipanne regkry en julle braaivleisvuurtjies, want hierdie plant het 'n heerlike smaak wat hy afgee aan kos. Anna, maar die plantjie is daarom interessant. Ja, eens kom ek vertel jou meer van die bruinsare. Nou kom, vertel. Ek is SB Williams, Ek is Anna Francis. season 2. So plant ons. Tuin op die brak. Die Sylvia africana lutea staan bekend ook as die strandsalie, duinsalie, die breinsalie. Hulle is oorspronklik van die Wes-Kaap, die Suid-Kaap, die fynbos gebiede en strandgebiede en ook op die duine. Hulle is goed vir erosie en om 'n duin te stabiliseer. Hulle blomtyd is so van die winter so June en lente. Hulle kan nog langer tot in somer ook blom. Hulle word 1 tot 2 meter hoog en dan 1 meter 2 breedte. Die breinsalie kom voor as hy begin met geel. Hoe ouer hy word, raak hy oranje en nog ouer, hy blom mos lank, dan raak hy roesbruin. Hulle is die beste plek om in 'n tuin, is dit baie goed, maar jy moet hom nie so naby ander plante plant nie. Jy moet hom so 1 meter tot 1,5 meter plant, want hy raak mos nou groot en hy blom langer ook. Hy is baie goed om in 'n rotstuin ook op die voorkant of op die agterkant te plant. Die breinsalie is eetbaar. Hulle gebruik hom as saam met ander speserye om 'n stew of braairib of hoender te marineer. Die tekstuur van hom bly soos hy is, die blaar, en hy gee baie lekker geur aan die vleis. Die voordeel van die breinsalie is sy blom. Hy lok baie bye, sonvoëls en skoenlappers vir die bestuiving. En dan is dit goed vir seerkele, vir hoes, vir verkoue, en jy moet net so een of twee blaartjies vat om 'n tee te maak, en dan gooi jy 'n koppie warm water daarop en jy laat dit staan so vir 5 tot 10 minute en dan drink jy, maar jy moet dit nie aanhoudend dit drink nie. Julle het dan gekyk na seisoen 2, episode 5 van So Plant Ons hier op Tuin op die Brak, waar ons gekyk het na die breinsalie, en ons sluit dan hierdie program af om vir julle te herinner aan die kwekery hier by Tuin op die Brak. Kom gerus en kom kyk hoeveel wonderlike nuwe plante hulle hier ook het. Kom ons sê geel. Kom kykie. O ja. Kry. Gooi dit maar nee, dat. Jy kan nie gou. Ag episode nie. Seisoen 9.